Goeiedag. Een van die grootste faktore in ons lewe saam met God en ons lewe in totaliteit is die idee, die prentjie wat ons het van God. Hierdie prentjie word gevorm deur ons kinderdae, die blootstellings wat ons het, die leringe wat ons gehoor het. Maar dit het 'n groot impak op hoe ons met God omgaan. Vir ons as volgelinge van Jesus, keer ons keer op keer terug na Jesus. Jesus wat vir ons die gesig is van God. En in hierdie week verken ons saam hoe Jesus sê, ek is die ware wynstok. Ek nooi jou om saam met my te verken die skrifgedeelte van vandag uit Johannes 15. Kom ons luister saam. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog. En hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra en julle sal my disippels wees. Soos die Vader my liefgehad het, het ek julle ook liefgehad. Bly in hierdie liefde van my. Ons het hierdie week stilgestaan by die hoopvolle boodskap van Jesus dat ons kan verander. En dat hierdie transformasie nie kom deur self harder te probeer nie, maar om die lewe in hom te vind, in 'n diep vriendskap met hom. Dis 'n vriendskap wat ons verander, soos dat ons ontdek dat ons God se geliefde is. Dit maak dat ons al meer vry word van vrees, van voorgee, van ons pogings om ander te beïndruk deur wat ons het of wat ons is, deur wat ons bereik. 'N Lewe saam met Jesus is nie om slaafs reëls te probeer onderhou nie. Dit is om in God die lewe te vind waarna ons ten diepste op soek is en om hom toe te laat om ons te verander. Vandag nooi ek ons om te reflekteer wat dit is wat ons help om in hom te bly. Nou, wanneer jy aan geestelike groei dink, wat is van die prentjies, die idees wat by jou opkom? Nou, ek sal raai dat dit dikwels te doen het met gebed op ons eie, of dalk om selfs meer Bybel te lees. Nou, die tydsgees waarin ons onsself bevind, kan ons dikwels ervaar as een met 'n groot fokus op die individu, en dat dit dikwels dan ook oorspeel na hoe ons kyk na ons lewe saam met God. Maar het jy opgelet hoe Jesus, toe hy met 'n groep mense praat, hy vir hulle sê, julle is my lote, as julle in my bly. Ons lewe saam met God is direk gekoppel met ons lewe aan mekaar en aan ander mense. Vroeg al in die skepingsverhaal, hoor ons dat God sê, dis nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Jy onthou die man wat direkte kontak met God gehad het, God sê, hy het ander nodig. God skep vir hom 'n helper. En ook nou, Jesus kom vorm 'n gemeenskap om hom saam te volg, om saam met hom God se goeie nuus te verkondig. En later lees ons ook hoe Jesus 2:2 hulle uitstuur. Nou op my eie is my koneksie met God dikwels soos 'n kool wat uit 'n vuur gehaal word, wat dan op sy eie brand. Nou vir 'n tyd lank sal daai kool sy hitte behou, maar oor tyd brand dit uit. Ek het ander nodig om my vuur aan die brand te hou. Ander se geloof voed myne wanneer ek twyfel, wanneer ek swaar kry. Ander se ervaring van God vergroot my eie belewenis van God. En ek is ook daarvan bewus dat daar soveel stories is wat na ons toe skreeu, stemme wat ons roep om my lewe, my storie daarin te vind. Maar is hulle wie ek kies om Jesus te volg as volgeling wat my aanspoor om te bly te vertrou dat Jesus sê wie hy is, dat die lewe te vinde is in en deur in hom. Nou ons bly ook in Jesus, soos hy sê, deur in sy woorde te bly. God se woorde dra krag. Dit potensiaal om alles te verander, te transformeer. God kom maak homself bekend aan ons deur sy woorde.
En tog is dit so ironies, is dit nie? Dat God se grootste aanklag teenoor sy mense is, dat hulle nie, dat ons, nie na hom luister nie. Dat ons nie agslaan op sy woorde nie. In ons vriendskap met hom is ons tye dikwels met God baie een rigting. Kyk, ons assosieer dikwels gebed met dit wat ek moet sê, sonder om altyd tyd te maak om te luister. En kan ek jou nooi om 'n eksperiment te doen? Om vir die volgende paar dae in die tyd wat jy intentioneel een kant sit om by God te wees, om het hoofsaaklik te vorm rondom luister, om daar te begin. So dit beteken om die skrif te neem, die Bybel, en om vir God te vra om met jou te praat. Begin dalk by 'n boek, iets soos Johannes, waar het ons hierdie week gelees het, of die Psalms, en lees dan stadig, 'n paar verse, aandagtig. Soos wat jy dit lees, luister na wat se woord, wat se frase staan werklik vir jou uit, wat spreek tot jou hart. En soos wat jy dit doen, laat God dan toe om met jou te praat. Reflekteer op daai woord. Laat God toe om jou te herinner waantoe hierdie woord jou nooi. Wat is dit waantoe God jou spesifiek deur hierdie woord nooi na die lewe saam met hom? En dalk wonder jy, maar hoe weet ek, dit is God wat nou met my praat? Nou om eerlik te wees, dit vra vertroue. Ons ontwikkel 'n sensitiwiteit om die aard van God se woord van my eie gedagtes te onderskei. Nou die gedagtes wat van God afkom, is dikwels in lyn met dit wat ons lees in die skrif. Dis gedagtes wat lei na groter geloof, groter hoop, groter liefde. God se woorde is dikwels anders as myne. Byvoorbeeld, die gedagte om iemand te vergewe, is nie sommer 'n gedagte wat by my eie sal opkom nie. En soos wat jy ja sê, soos wat jy leer om in God se woorde te bly, mag jy ervaar hoe God jou nuut maak, jou verander, hoe die lewe wat hy jou gee, al hoe groter word in jou. In jou tyd van gebed, raak vir 'n oomblik stil, en vra die Here om jou te herinner aan wie die mense is wat jou help om in hom te bly. En praat ook met die Here oor wat jy nodig het om saam met ander mense hom te volg. Dalk het jy al seer gekry in so 'n spasie. Vra hom ook jou te help om gesond te word. Om ook op 'n nuwe manier jou lewe saam met ander te leef. Kom ons bid saam. Here, ons wêreld en ons lewe is gevul met u teenwoordigheid. Dankie dat u ons nooi na 'n lewe saam met u. Jesus, u het gesterf. U was afgesny van God, sodat ons kan lewe saam met u. Here, dankie vir die liggaam, vir ander, saam met wie ons kan leer hoe om u te volg, saam met wie ons na u woord kan luister en die implikasies daarvan kan uitwerk in ons lewe. Here, lei ons om in u liefde en in u waarheid te groei. Help ons om in u te bly. Amen.